Wie glo in die Bybel? Amen. Thanks, Pa. Amen. Hoe weet jy hierdie boek is die waarheid? Baie relevante vraag, want as iemand vir jou gaan vra, hoe sê jy, is hierdie boek die waarheid? Hoekom sê jy dat dit wat hier ingeteken is, of hier opgeteken is die waarheid? Ek het u glo, dat hierdie is God se woord, dat dit geïnspireer is deur die Heilige Gees. Maar daar's baie boeke in hierdie wêreld, as al baie boeke wat mense geskryf het in hierdie wêreld. Nou as ons gaan kyk, hier's ook 40 skrywers wat hierdie boek geskryf het. Ou Testament en die Nuwe Testament. Wie sê vir jou is die waarheid? Jy glo daaraan, is dit nie so nie? Ja. Amen. Ek weet dat elkeen van u se geloof is in hierdie Bybel. As iemand vir jou gaan vra en sê, hoekom sê jy hierdie is die waarheid? Dan staan daar hoeveel ander boeke in hierdie wêreld. Luister, daar's ander gelowe ook. Daar's ander sogenaamde Bybels ook. Wie sê vir jou hierdie een is die waarheid? Sien, ons gaan nou 'n bietjie kyk daarna. Amen. En ek gaan vanmôre deur hierdie woord, my broer en suster, gaan jy sien dat hierdie boek is die waarheid, kom van God af, kom nie van 'n mens af. So ek wil met julle praat oor die profetiese inhoud van die Bybel. Nou hierdie Bybel is anders as enige ander geestelike boek wat daar in hierdie wêreld is, in die sin dat die egtheid en die gesag van hierdie Bybel is gebaseer op wat? Profesie en die vervulling van profesie. Alle ander geestelike boeke, luister, bevat geensins eens naby die voorspellings wat gemaak is in hierdie boek. 27% van hierdie Bybel, amper 1/3 van die skrif het profetiese inhoud, is daar 'n profesie in. Jy sien, vervulde profesie is een van die sterkste bewyse vir die inspirasie en die egtheid en die waarheid van God se woord. Baie belangrik. Profesie is nie 'n weerwaarskynlikheid nie. Ja, en kom baie keer nie waarheid praat nie. Dan kry ons 'n SMS van Discovery, move your vehicle. Die kom alstorm, dan weet ek nie. God se woord is nie so nie. Amen, want God kan nie. Wat doen nie? God kan nie lieg nie. As 'n paar dinge wat God nie kan doen nie. Eerste ding wat God nie kan doen nie, God kan nie lieg nie. Nou gaan kyk ons in Numeri 23 vers 19. God is geen mens dat hy sou lieg nie. Luister. Of 'n mens se kind dat dit hom sal berou nie. Nee, dis nie God nie. Sou hy iets sê en dit doen nie of spreek en dit nie waar maak nie. Nee, God is 'n waarmaker van sy woord. Inteendeel, God is wakker oor sy woord om dit te volbring. Daarom weet ons, as die Bybel God se woord is, dis die waarheid. Geen twyfel daaraan nie. Titus 1 vers 1 en 2. Paulus is in die woord, hy sê Paulus, 'n diensknegt van God en apostel van Jesus Christus, volgens die geloof van die uitverkorenes van God en die kennis van die waarheid, wat na die godsaligheid is, en die hoop van die ewige lewe, wat nie kan lieg nie. Kan nie lieg nie. Luister, ewig af beloof het. God het dit vir ons beloof, gaan kyk na die skrifte rondom dit. Ek weet nie, ek glo daarin my broers, ek weet nie van nie, as God het gesê het, is dit ja en amen. Hebreërs 6 vers 17 en 18. Daarom het God, omdat hy nog kragtiger aan die erfenis van die belofte, die onveranderlikheid van sy raad, God se raad verander nie, hierdie Bybel verander nie. Heilige Gees is die groot raadgewer, verander nie. Wat wou hy toon? Dit met 'n eed gewaarborg, halleluja, sodat ons deur twee onveranderlike dinge, waarin dit onmoontlik is dat God sou lieg. Eintlik onmoontlik, God kan nie lieg. Bybel verklaar. Hierdie Bybel is die waarheid. God se woord. 2/3 van die skrif is profeties. Dis nie noodwendig profesie nie, maar is profeties. Het sy in tipe, simbool of direkte stellings wat gemaak is deur 'n profesie of die vervulling natuurlik daarvan. En meer as die helfte van die Ou Testament. En omtrent die hele Nuwe Testament, die grootste gedeelte van die Nuwe Testament, dui op gebeure wat nog in die toekoms is. Nie of jy dit geweet het nie, my broers. Kyk, daar's nog 'n hele paar profesieë in die Ou Testament en grootste gedeelte van die Nuwe Testament wat nog in vervulling moet kom. Hierdie is baie belangrik dat ons dit sal verstaan. Hoekom sê ek so? Luister, want sonder hierdie profesie is die wêreld baie donker daar buite.
Maar ek en u, deur God, is nie in die duisternis gelaat nie. Op grond van die profesie het God aan ons bekend gemaak wat nog in die toekoms gaan gebeur. Maar hulle wat nie hierdie profesie ken nie, is in die duisternis. Hulle weet nie wat kom nie. Hulle weet nie wat in die toekoms lê nie. God het dit nie vir ons weggehou nie, want God het begin met die einde alreeds in plek. Daarom is dit belangrik dat ek en hierdie profesie moet ken en verstaan, sodat ek en jy nie die duisternis het nie. Want hierdie profesie is die lig wat God vir ons gegee het vir die toekoms. Maar wat sê? Weet beter is 1 vers 19 tot 21. En ons het die profetiese woord, het julle dit? Ja. Waar is dit? In hierdie Bybel, 2/3 van hierdie Bybel. Ons het die profetiese woord, wat baie vas is, halleluja. Dis nie fantasties nie, met ons staande bly. Waarop julle tog moet ag gee. Het jy al ag geslaan op die profetiese woord? Slaan jy ag op die profesie? Nie net hulle wat al reeds vervul is nie, of wat nou tans besig is om in vervulling te kom nie. Slaan jy ag op die profesie wat nog moet kom en vervulling moet kom. Sien, dit is eintlik wat baie belangrik is hier. Hoeveel mense in hierdie wêreld slaan geen ag daarop nie. Hulle ken dit nie, hulle weet nie eens daarvan nie. Die grootste persentasie van hierdie wêreld. Weet nie wat aangaan, weet nie wat die toekoms is nie. Maar ek en jy hoef nie in die duisternis gelaat te word nie. Ek en jy het die profetiese woord as lig om vir ons duidelikheid te gee oor die pad wat ons moet stap. Is die woord van God nie die lamp van ons voet en die lig op ons pad. Die profetiese woord met ons. Hy sê soos op 'n hy sê die profetiese woord waar ons moet afslaan. Luister, is soos 'n lamp wat in 'n donker plek skyn. Wat is ons lig in hierdie wêreld? Vir jou toekoms. Profetiese woord. Hy sê dis soos 'n lamp. Fantasties nie. Amen. Totdat die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte, terwyl julle veral dit moet weet, dat geen profesie van die skrif 'n saak van eie uitlegging is nie. Hoekom? Want geen profesie is ooit deur nie wil van 'n mens voortgebring nie. Hoekom? Is deur God en God lieg nie. Amen. So my dank die Here vir 2/3 van die Bybel wat profetiese inhoud het. Dis nie deur 'n mens voortgebring nie, maar as deur die Heilige Gees van God gedrywe. Amen. Het die heilige mense van God gespreek. Wil ek 'n interessante ding vir julle noem. Wie het geskiedenis as 'n vak gehad op skool? Maar ja, my enige se woord. Ek moes geskiedenis tot op standaard 7 vat, want ek standaard 8 ingaan hoe ons dit daar. Maar as 'n ander geskiedenis, nou wil ek met julle praat oor geskiedenis. Profetiese woord wat nog in vervulling moet kom. Luister. Is geskiedenis wat vooraf geskryf is. Luister baie mooi hierna. Ware profesie is geskiedenis wat vooraf geskryf is. Jy geweet, jy het al reeds geskiedenis van dinge wat nog nie eens gebeur het nie. Ek en jy sit met geskiedenis wat nog nie gebeur het nie. Want ons weet dit gaan gebeur. Jy sien, geskiedenis is eintlik iets, as jy kyk op skool, oor dinge wat gebeur het in die verlede. God se woord het geskiedenis, maar dit moet in vervulling kom. Dit is geskiedenis, jy kan dit al reeds glo. Wanneer mense sien dat God 'n plan en 'n doel het in die eeue wat nog kom, halleluja, dan skep ons moed. Het ons iets om aan vas te hou? Het ons 'n lig in hierdie duisternis, in hierdie wêreld? Die profetiese woord in die Bybel. As ons mooi gaan kyk, dit was omdat die leiers, die geestelike leiers in die tyd van Jesus nie studente was van die profetiese woord nie, wat hulle misgevat het. Selfs die disippels soms, nie die fariseërs en die skrifgeleerdes en al die Jode nie, hulle het dit gemis. Hoekom? Hulle kon Jesus nie herken toe hy aarde toe gekom het nie. Dis nog 'n profeteer in die Ou Testament. Hulle was nie studente gewees van die profetiese woord nie. As hulle ware studente was van profesie, het hulle duidelik gesien dat die Messias Jesus Christus die Messias was wat sou kom as redder en verlosser in die wêreld. My vraag is jy 'n student van profesie wat nog in vervulling moet kom? As jy nie is nie, gaan jy nie gereed wees vir die koms van Jesus nie. Jy gaan jouself nie voorberei as jy nie 'n student is van profesie nie. En jy nie weet wat gaan in die toekoms gebeur nie. Dan gaan jy
ook onkant gevang word. Soos baie wat onkant gevang word omdat ons nie studente is van die profetiese woord nie. Ek bid die Here dat jy 'n student sal wees van profesie, my vriende. Profesie verdeel hulle self in 3 groot afdelings. Die eerste een is verlede. Natuurlik, wat is die verlede? Is profesie wat al reeds in vervulling gekom het. Dan gaan kyk ons hierson nou na die hede. Hier is profesie wat vandag in vervulling kom voor ons oë. Sit net jou televisie aan. Kyk na die regte programme, nie Harry Potter. Dan kyk wat in Israel gebeur in Jerusalem. Dan sal jy sien hoe profetiese woord in vervulling tree. Nou, soos wat ek net sê. Baie mense is nie eens bewus daarvan nie. Hulle is nie studente van profesie nie. Hulle weet nie eers dat daar profesie is wat in die Ou Testament en die Nuwe Testament vir ons gegee is, wat nou in vervulling tree, soos wat ek in hier sê. Dan het ons natuurlik die toekoms. Hierdie is profesie wat nog in vervulling moet kom. Ek wil vat na 5 vereistes vir profesie. As 5 vereistes as daar profetiese woord uitgespreek word. Kom ek gee vir op hierdie 5 vereistes. Die eerste ene. Dit moes bekend gemaak gewees het voor die vervulling daarvan. Logies. Anders is mos nie profesie nie. Jy moet dit profeteer, dan moet 'n tydperk verbygaan voordat dit in vervulling kom. Een van die vereistes van 'n profesie. Anders is dit nie profesie nie. Dit moet bo menslike versienheid wees. Nee, ag nee, ons het dit gesien. Ons het gesien dit gaan gebeur. Ons kon dit sien dat dit gaan gebeur. Nee, dan is dit nie 'n profesie nie, my vriende. Derde ene. Dit moet besonderhede gee. Natuurlik moet daar besonderhede in 'n profesie wees. Vierde ene. 'n Voldoende tyd moet verloop tussen die publikasie en die vervulling daarvan om die profeet uit te sluit om dit nie uit te voer nie. Maar ek kan mos iets profeteer, dan doen ek dit wat maklik gaan gebeur. Amen. Sien, dis die vereistes van 'n profesie, 5de ene. Daar moet 'n duidelike vervulling wees van die profesie. Dis die 5. Wanneer sê die Bybel, hoe weet ons dat 'n profesie is die waarheid? Die vervulling van die profesie sê dit is die waarheid. Dis die vervulling daarvan. Amen. Dit is baie belangrik. Nou die waarde vir die argument vir die inspirasie van die skrif uit profesie is duidelik wanneer ons gaan kyk na die wet van saamgestelde waarskynlikhede. Hierdie is baie belangrik. Ek gaan vir julle dit voorhou vandag. Die wet van saamgestelde waarskynlikhede. Ek hou vir hierdie wet voor. Hierdie is 'n wet wat mense gebruik in hierdie wêreld. Luister, kom hier die Bybel in. Dis die wet wat mense gebruik in hierdie wêreld, is die wet van saamgestelde waarskynlikhede. Ek verduidelik dit gou vir u. As ek nou voorspel dat daar volgende jaar 'n aardbewing in Sasolburg gaan wees, wat is die kans? 1 uit 2. Dat gaan gebeur. Okay. 50%. Maar as ek nou kom en ek sê luister, ek voeg nog 'n bietjie inligting by. Ek sê maar dit gaan volgende jaar Julie gebeur. Dan is dit 1 uit 4 keer. Nee, 1 uit 4 dat dit sal gebeur en kan gebeur. 1 uit 4. Maar nou kom ek verder, ek voeg nog een by. Ek sê luister, dit gaan vroegoggend wees. Dan is dit 1 uit 8 keer. 1 uit 8 keer dat dit gaan gebeur. Okay. Nou voeg ek nog een by. Dan is dit 1 uit 32. 1 uit 32 kans dat dit gaan gebeur. Nou, lekker ons moet gaan kyk na 10 in getal. Nou as 10 besonderhede wat gegee word met betrekking tot 'n profesie. Die wet van saamgestelde waarskynlikhede sê die kans is nou 1 uit 1024. Maar die kans is dat dit gaan gebeur. 1 uit 1024 as daar 10 verskillende besonderhede is in 'n profesie. Dis die kans wat dit het om te laat gebeur. Okay. Nou wil ek vat na die woord van God toe in terme van hierdie wet van saamgestelde waarskynlikhede. Okay. Daar was nou nie minder as 25 spesifieke voorspellings wat gemaak was met betrekking tot Jesus se verraad, sy veroordeling toe hy voor hulle gestaan het en natuurlik sy dood
sy kruisdood en sy begrafnis. Hoeveel? 25 verskillende voorspellings wat gemaak is rondom dit, en dit het in hoe lang tydperk gebeur? In 'n 24 uur tydperk is sy verraad, sy veroordeling, sy dood en sy begrafnis. 25 voorspellings is gemaak. Dit was gedoen in 1000 voor Christus tot so 500 voor Christus. Dit het gebeur, my broer en suster, so 500 jaar voor Christus gebore. Kom ons gaan kyk na die vereistes. Dink jy dis genoeg tyd? Het die profete nog geleef wat het geprofeteer het? Almal dood. Leef nie eens meer nie. 500 jaar later, toe kom dit eers in vervulling. Dit bring ons by daai vereistes. Dit kwalifiseer. Definitief. Binne 24 uur het almal in vervulling getree. Nou, kom ons gaan kyk 'n bietjie. Volgens die wet van saamgestelde waarskynlikhede was daar een kans uit 33.554.432. Die kans was in vervulling sou tree. 33.554.432. Het dit in vervulling getree? Presies in een dag het al hierdie in vervulling getree. Glo jy in die Bybel? Amen. As jy nie glo nie, is jy dwaas, sê die Bybel. My broer en suster, dan moet dit mos die waarheid wees, as dit die kans was, wat hierdie wêreld gee, uit die wet van saamgestelde waarskynlikhede, miljoene. Die Here, gaan hy nog 'n feit gee. Dis 'n feit dat daar 109 voorspellings was, wat letterlik vervul is by die vleeswording van Jesus Christus. Hoeveel? 119. Ons wat die wet van saamgestelde waarskynlikhede, 1 uit miljarde. 1 uit miljarde. Kans wat het gehad het om in vervulling te tree. Dan staan nog mense wat die woord van God nie glo nie. En glo dat die Bybel is nie die waarheid nie, is die God se woord nie. My broers, as volgens die wet van saamgestelde waarskynlikhede dit gebeur, het ek geen twyfel in my hart dat al die ander profeseë wat daarin is, ook in vervulling gaan. Net soos wat. Ek glo die woord van God. Halleluja. Maak nie saak wat hierdie wêreld sê nie. Maar die wet van saamgestelde waarskynlikhede sê, die Bybel verwys na iemand wat nie in God glo of die skrif nie na dwaas. Hoor wat sê Psalm 14 vers 1. Die musiekleer Psalm van Dawid. Die dwaas sê in sy hart, daar is geen God nie. Halleluja. Hier dan maar klomp dwaas in hierdie wêreld. Is daar nie? Ek dank die Here vir die wyses hierso. Hulle wat glo in God, hulle wat glo dat God se woord die waarheid is. Die Bybel, die 66 boeke, kom in die mond van God. Dis nie mense. Mense het net hulle duim uitgesit. Psalm 92 vers 6 en 7. Hoe groot is die werke, o Here, baie diep is die gedagtes. 'n Dom mens weet nie en 'n dwaas verstaan dit nie. Die dwaas verstaan dit nie. Ek dank die Here vir die wyses en die wysheid van God se Gees wat jou verstand belig, my broer en suster, die oog van jou verstand open om te verstaan wat God se woord sê. Jou geloof in hierdie Bybel, my broer en suster, belangrik. Baie belangrik. Jy moet glo wat God se woord sê. Sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. 1 Timoteus 1 vers 15. Hierdie is 'n betroubare woord. En dis werd om ten volle aangeneem te word. Ek het vroeg in my lewe besluit, ek neem hierdie woord aan. As God dit gesê het, is dit ja en amen. Non-negotiable. Amen. Sien, dis hoe ons God se woord moet benader. My broer en suster, as God dit sê, is dit so. Amen. Ons moet meer ernstig raak oor die woord van die Here. En glo dit is die waarheid. Want as ons die waarde gaan heg aan die woord van God, gaan ons begin doen wat daai Bybel sê. Wat die Here vir my gesê het, my broer en suster. Hoe voel jy oor God se woord? Doen jy wat die woord van die Here sê? Of doen jy nie wat God se woord sê moet nie doen? Baie belangrik. As ons nou ware studente is van hierdie profeseë, gaan ons presies weet wat die toekoms inhou. Jy weet wat gaan gebeur in hierdie wêreld. Weet ons is nie. Ek dank die Here, ons is nie in die duisternis nie.
Ek weet wat besig is om te kom. Wat is besig? Wat is die volgende groot gebeurtenis in hierdie wêreld? Alles loop af daarna. Is die wegraping van die ware bruid van Jesus Christus, die openbaring van die anti-kris, 7-jarige verdrukking wat kom. Mense weet dit nie eens nie. Mense weet dit nie eens nie. Kom ek vir julle sê, my broer en suster, belangrik dat die kerk bewus sal wees hiervan. Ek het vir julle gesê, ek het al met mense gepraat, hulle het nog nooit hiervan gehoor nie, is nog nooit gepreek nie. Hoe weet hulle wat kom? Het jy geweet as baie keer die wêreld weet meer wat aangaan? Dis hoekom gaan kyk na die films wat hulle maak, dan weet hulle wat gaan kom. Gaan kyk na die diere wat hulle al reeds gemaak het, die anti-kris en die draak, dan weet hulle hierdie dinge kom. Baie Christene weet dit nie eens nie, want hulle is die studente van profesie nie. Hulle leef in die duisternis. Profesie is die lig. As jy belig met die woord van God, dis ons moenie omkant gevang word nie. Jy hoor wat dit sal gebeur die oorlog. Ja, nee, ek weet van wat lees in die Bybel af. Wat gebeur? Hierdie dinge kom. Ons moet studente wees. Profetiese woord, nou vat ek hier. Baie belangrike ding wat ek vir julle noem, die apostel Johannes in Openbaring, wat doen hy? Watter boek dink jy die meeste profesie? Boek Openbaring. Weet jy geweet die boek Openbaring, hoofstuk 1, 2 en 3 is klaar vervulling. Ons is nou nog besig in hoofstuk 2 en 3. Is die kerkdispensasie. Van hoofstuk 4 af is profesie wat in die toekoms lê tot Openbaring 22. Jy weet alles profesie wat tog in vervulling moet kom. Amen. Is jy 'n student van hierdie profesie? Het jy kennis my broer en sussie wat aangaan in Openbaring? Of leef jy in die duisternis? Weet jy wat sê die apostel Johannes? Ek gaan vir jou sê wat hy sê die apostel Johannes in Openbaring 1 alreeds vers 3. Salig is hy wat die woorde van hierdie profesie lees en wat dit hoor en bewaar wat daarin geskryf is, van die tyd is naby. Is jy 'n student van die boek Openbaring? Die woord van die Here sê, Makarios, supremely blessed and well are you if you are a student of this book. En jy hierdie boek bestudeer, dat jy kennis het van hierdie boek, die woord van God sê, jy moet 'n student wees van die profetiese woord en veral die boek Openbaring, broer en suster. Dis hoekom ek sal aanhou preek oor Openbaring en vir die wysheid en die kennis gee van Openbaring en ek gaan versigtig wees wat ek vir julle gee. Ek gaan baie versigtig wees. Veral met die betrekking tot die boek Openbaring. Hoe sê ek so? Hoe moet ek so versigtig oor die boek Openbaring? Maar een ding weet ek bless julle as ek vir julle die waarhede gee. Wat in Openbaring is die profetiese woord wat gaan kom. Woord van die Here sê, supremely blessed are you. As jy begin kennis opdoen, jy dit in jou hart bewaar en jy weet wat gaan aankom, want dis die lig vir die toekoms. Kom sê ek is versigtig. Dan weet jy. Openbaring 22 vers 18 en 19. Hierdie is 'n verskriklike woord. Ek moet baie versigtig wees. Want ek betuig aan elke ene wat die woorde van hierdie profesie van hierdie boek hoor. As iemand by hierdie dinge byvoeg, dan sal God oor hom die plaag byvoeg waarvan in hierdie boek geskryf is. Ja, Openbaring gelees oor die 7-jarige verdrukking wat se plaag kom op hierdie aarde. Jy kom verskriklike dinge. Here sê dan hy plaag byvoeg vir mense wat enigiets byvoeg in hierdie Bybel. Laat ek vir julle sê, God het nie vir my nuwe openbarings gegee nie. Ek gaan nie Openbaring herskryf nie. Blyk dit hier, ek. Weet jy wat se evangelie verkondig ek? Ek verkondig vir julle die openbaring wat die apostel Johannes gekry het in Openbaring. Ek gee vir julle verligting. Ek gee nie vir julle openbaring. Ek gee vir julle verligting. Amen. Lees die woord vir julle oop. Amen. Versigtig wees, iemand kom en sê, "Jou, Here het hom nuwe dinge gewys wat in 7-jarige verdrukking gaan gebeur." Sê, "Wow, wag bly weg, ek wil nie daarmee wees nie." Asseblief, cut me out. Wie dan sê verder? Hierdie is verskriklik. En as iemand iets van hierdie woorde van hierdie boek, hierdie profetiese boek Openbaring wegneem, dan sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe. En uit die heilige stad en die dinge waarvan hierdie boek geskryf is. En julle dis belangrik. Ek is jou naam uit te kry in die boek van die lewe.
Dat is iets wat ek wil hê. Dus ek kan nie verstaan dat ek versigtig oor die boek Openbaring. Want ek vandag vir julle sê my broers. Wat ek nie duidelik verstand van God kry, deur sy Heilige Gees vir sekere aspekte in Openbaring is, wat ek het vir u sê. Selfs ek het al met u gesê, ek het gepraat oor Openbaring 13, onder andere 'n voorbeeld, sluit daarmee af. Ja. Openbaring 13. Ek kom op en hy sê, as jy verstand het, dan gaan jy weet wat is die merk van die dier. Luister, ek weet nie. Die Heilige Gees het my nog nie verstand gegee nie. Ek weet daar kom 'n 666, maar wat is dit? Ek weet nie. Weet jy hoeveel verskille is daar met betrekking tot interpretasie? Wow, iemand is in 'n gevaar hierso. As ek nie weet nie, die Heilige Gees het my nie die verstand gegee, dan bly ek eerder stil. Maar ek weet daar kom 'n merk op die hand en op die voorhoof. Wat dit gaan wees, weet ek nie, my broer en suster. Ek gaan ook nie vir waag om iets te sê rondom dit nie. Tensy die Heilige Gees my wys het. Woe! Ja, ek weet wie die anti-Christus is. Nee, wat jy sê die Bybel. Die Bybel 'n naam gegee in hierdie boek, wie die anti-Christus is. As die Heilige Gees vir my nie verstand gee nie, bly ek stil. Ek gaan nie iets byvoeg in hierdie boek nie. Luister man, kom ek gaan vir jou sê, Mandela het gekom en gegaan, en vir Mandela is die anti-Christus. Daai ding. Ja, baie mense het dit gesê. Baie mense sê vandag dinge. Nee, my broer, ek het nie, ek weet nie. Ek weet nie. Ek sal ook nie waag om vir u te sê oor 'n kansel. Sê, hoorie, ek dink dis daai of is daai een. Ek kan my eie opinie. Ek kan so verkeerd wees as wat omkom. Die Bybel sê nie dit is nie. Kom ons bly veilig wanneer dit by hierdie kom. Maar een ding weet ek met broers, ek word 'n student van die profetiese woord. Ek weet nie waar as jy met betrekking tot die profetiese woord nie. Wat ken jy oor die toekoms wat voor lê? Belangrik dat jy moet weet. Moenie in die duisternis gelaat word nie. Ek bid die Here. Maar een ding weet en ek sluit daarmee af, een ding weet ek. Hierdie Bybel. Daar is geen twyfel in my hart nie. En selfs volgens die wet van saamgestelde waarskynlikhede, 1 uit miljarde, laat dit ongebeurtenis hê. Dit sê vir hierdie boek is waar nie. As geen Bybel in die boek is. Ek dank die Here dat die wêreld kom met hierdie wet van saamgestelde waarskynlikhede uit. Nie die Bybel uitkom nie. En dit, my broers en susters, waarom kan jy voor 'n ateïs staan of enigiemand wat nie in die Bybel wil glo nie? En dan kan jy ander bronne gebruik om vir hom te sê, luister, eintlik sê die woord van God, jy's 'n dwaas, want die wet van saamgestelde waarskynlikhede sê, dis 1 uit miljarde dat hierdie Bybel in vervulling sal kom, dit wat gespreek is, die profetiese woord. En dit het presies so in vervulling gekom. Wat sê dit vir jou? Nie net een profesie, die verskeie profesieë. Daar's honderde profesieë wat in vervulling gekom het. Net soos wat dit geskryf is, 119 net met betrekking tot die wat in vervulling gekom het by die feesviering van Jesus Christus. 119 profetiese woord wat in vervulling gekom het, honderde tot 1000 jare terug geprofeteer. Dan sê dit ons hierdie boek is die ware. Dis geen twyfel. Bring van enige ander boek wat jy kan. Kom ons vat die wet van gemiddelde ander boeke het nie eens profetiese woorde in hulle boeke nie. Ek dank die Here vir hierdie Bybel. Geen twyfel in my hart nie, my broers en susters. Hierdie is die waarheid. Ons moet dit net glo. Net glo vir die Here. Is jy 'n student van die profetiese woord? Weet jy wat aangaan? Weet jy wat kom? Is jy voorberei? Is jy gereed? Ja. As jy nie gereed is, sê ek vir jy is 'n student van die profetiese woord wat kom. Ja. Want inteendeel die grootste gebeurtenis wat voor lê is 'n baie belangrike een, 'n wegvoering van die ware bruid van Jesus Christus. En jy profeseer rondom dit en wat daarna gaan gebeur. Moenie omkant gevang word en jy sê, waar is al hierdie mense hier heen? Maar ek gaan vir jou sê, dis nie aliens wat ons kom adapt is nie, adapt nie. Dis weg, Jesus kom ons haal, van die Here tegemoet in die lig, want vir al die Here, is nie. As jy gereed werk van Jesus. Amen.